Reg so mense, dit is nou omtrent so 2 ure later van ons laaste opdatering. Ons kan sien dat daar is sporaries mense wat besig is om reg te maak om op vervoer te klim, om na die spesifieke protesareas toe te kan deurgaan. Ons kan sien in Pretoria CBD, ons kan sien Boksburg, Germiston area. Ons kan ook sien in Natal in sekere areas waar hulle begin saamkom. Daar was bietjie looting in Mamelodi gewees hier rondom 9 uur se koers. So ons kan dit ook begin sien. Meeste, soos wat ons gesê het, meeste van hierdie advertensies en dinge wat uitgekom het, is maar van 10 uur af wat die dinge, jy weet, die March to March optogte gaan plaasvind. So ons kan maar begin dophou, ek dink van nou af. Maar ons kan sien dat die mense begin saamkom om hulle vervoer te kry na die verskillende areas toe. So ons hou nog steeds dop, maar overall lyk dinge nog steeds redelik rustig. Daar is hier en daar plekkies soos in Mamelodi wat ons nou gesê het waar daar protes of looting gebeur het, maar vir nou is dit redelik stillerig. En maar ons hou steeds dop. As daar enigiets belangrik is, sal ons dadelik ons volgende post opsit, maar vir nou gaan ons maar bly by so elke 2 uurliks om 'n opdatering te gee. Soos dinge eskaleer, mag ons dit dalk meer gereeld doen. Ons hoop hierdie opdaterings help julle, laat julle julle roetes en goeders kan beplan. Soos met ons vorige opdatering, maak seker dat jy 2 of 3 roetes in en uit 'n area het, sodat as daar paaie toegemaak word, het jy opsies om te kan uitbeweeg en dat jy nie net op een opsie staat maak nie. Wees veilig, wees paraat, hou dop wat gebeur om jou, moenie in 'n situasie vasgevang word waar jy in 'n area inry wat lyk asof daar dinge is besig is om te gebeur en dan sit jy in die middel van iets nie. Kom eerder vroegtydig uit 'n area uit waar jy kan sien dinge is besig om te eskaleer tot op 'n punt en wees veilig, wees paraat, hou dop, hou die mense dop, hou dop hoe daar dinge gebeur. Is dit jy weet, baie aggressiewe protesters? Is dit redelik rustig, ouens wat net daar is om die optog by te woon en dinge is rustig en stil? En maak seker dat jy geverifieerde goeders kyk en luister. Moenie reageer op sommer net enige iemand se boodskap nie. Onthou, daar's baie keer goed wat gebeur wat al jare terug gebeur het wat nou weer op sosiale media gedeel gaan word as deel van vandag se aksies. So wees paraat en kyk uit vir daai tipe van goed.